Welkom by Bergvallei Regstreeks. My naam is Anne-Marie de Beer en ek is so opgewonde om vandag Bergvallei Aftree Landgoed na die gemak van jou sitkamer te bring. Ons uitgangspunt met hierdie reeks is natuurlik om daai gardes te bereik wat nie nou binnekort 'n afspraakie kan kom maak nie, maar hopelik gee ons vir julle 'n goeie voorsmaakie om binnekort by ons 'n draai te kom maak. Ek wil julle graag nooi na ons aanbiedingslokaal. Nou ja, ons maak gebruik van 'n dubbelmotorhuis en ek wil gou vir julle oornooi hierson na ons trekrekord. Net so 'n bietjie agtergrond. Bergvallei is natuurlik ons 14de aftreeprojek. So ons is al gesout in die dinge. Central Development Property Group weet waaroor dit gaan as dit kom by aftrede. Ons is ook so trots om te kan sê meeste van ons aftreeoorde bou ons ons fasiliteite eerste. Nou ja, op daai noot, daar is horde sekuriteitskomplekse om van te kies en ek dink julle sal saam met my stem as dit bloot gaan oor afskaal, my verantwoordelikhede minder maak en veiligheid en sekuriteit, dan is daar opsies daar buite. Maar wat maak 'n aftreeoord anders? Ons skep vir jou daai leefstyl van die ruimte vir 'n gesonde en 'n aktiewe leefstyl wat jy kan handhaaf hierso by ons. En natuurlik met al die mediese ondersteuning. Daai is baie belangrik. So waar ook al julle julle keuse maak, maak seker dit is in plek. Goed, ek wil julle nooi. So natuurlik as ek nou, jy weet, my kliënte hierso het, bring ek hulle altyd na ons model toe. Dit gee jou net 'n beter oorsig en perspektief van wat is die prentjie hier by Bergvallei. Kom ek nooi julle. Goed. So, daar is die sekuriteits hek. Ons gaan julle daar verwelkom as julle inkom. Sal een van my en my kollegas julle daar ontmoet en julle bietjie deur die fasiliteite vat. Hierdie is dan jou leefstylsentrum. Wat bevat dit alles? Ons het 'n restaurant, 'n koffiewinkel, 'n haarsalon, 'n skoonheidssalon, 'n wassery en dan natuurlik in hierdie onderste vleuel is die Frail Care, so 24 beddens. Saam met dit is jou tuisversorgingsdienste en die paniekknoppie in stelsel. So ja, dit moet alles in plek wees. Dit aangrens natuurlik aan ons natuurpark, so dit skep so 'n bietjie van 'n bosveld as atmosfeer. Hier is bokkies wat hier so hardloop. Ja, so dit is heel gerieflik naby aan jou groter hospitale. Ons kry natuurlik die gardes wat daar in die Kaap of in die Bosveld wil gaan aftree, maar daai wind waai hulle vinnig terug en daai Bosveldvuurtjie blaas vinnig uit. As dit kom by elke tweede week is dit 'n doktersafspraak of 'n spesialis en 'n oogarts en 'n tandarts. Is dit volhoubaar? Dit is die vraag wat ons vir onsself moet afvra. Goed, dan hierdie afdeling is natuurlik die losstaande eenhede. So hier is 'n verskeidenheid van 1 tot 2, selfs jou groter 3 slaapkamer eenhede. Nou vandag gaan ons sommer afskop by die grootste eenheid wat ons skep, wat ons hierso vir julle aanbied natuurlik. Dit cater natuurlik vir jou gardes daar op die plaas wat gewoond is aan groot oppervlaktes of 5 of 6 slaapkamerhuise, dan is hierdie heel doeltreffend vir julle. Goed, ek nooi julle gou na die vloerplan toe. Ek gaan nie te veel tyd hierso spandeer nie. Hou in gedagte, ons gaan nou fisies in daai eenheid gaan en ek gaan vir julle alles baie mooi wys. Maar dit is 'n 3E. Al ons eenhede front noord. Hierdie ouetjie het 'n noordelike ingang net vir interessantheid, maar kyk, al die kamers kyk nog steeds noord vir die lekker noordelike son. En ek moet vir julle sê, kom ek nooi julle gou hiernatoe. Montana is so bekend vir sy warm klimaat, sy regte klimaat vir die aftreejare. So hierdie is ideaal vir daai goue jare wat volg. Goed. Net om julle net 'n bietjie meer perspektief te gee en vir julle te verduidelik wat is die huidige situasie by Bergvallei. Goed, ons staan hier by huisie nommer 3 weer, nê. Nee. As jy kyk en jy sien 'n eenheid het 'n oranje sticker op. Oom Jannie, hy is dan ongelukkig klaar verkoop. Maar hier is opsies as jy kyk na enetjie wat so 'n groen sticker op het met 'n B, is dit moontlik vir julle wat dalk 'n bietjie nou eers 'n voet in die deur wil kry, hom wil uitverhuur, dan koop jy hom sommer klaar met 'n huurder in vir latere jare. OK, en dan as hy nie 'n sticker op het nie, is hy natuurlik beskikbaar. En dit skep juis die geleentheid vir julle om die ligging van jou eenheid te kies. Nou ja, ons is live hierso, hier's vliegtuie, hier's karre, maar julle kan my hoor en ek is so opgewonde om vir julle nou na daai 3E huis toe te vat. Maar net om terug te kom, moenie te lank wag nie, want dan gaan jy opeindig met net 'n keuse van wat beskikbaar is. So jy kan nog jou ligging kies. OK, so kom saam met my. Nou ja, terwyl ons op 'n drafstappie is in daai prima eenheid, die 3E, het ons natuurlik gedurende ons bemarking vir hierdie Bergvallei regstreeks vir julle 'n geleentheid gegee om 'n paar vrae te vra. Nou ja, Antoinette van Sail het gevra kan sy klein hondjies aanhou. Natuurlik. Kom ons kyk gou-gou hierso. Tannie Sannie het hierdie pragtige twee klein hondjies. So ja, julle is meer as welkom. 1 tot 2 klein hondjies. Natuurlik nou nie 'n Great Dane nie, oom Jannie. Maar nou ja, dan die volgende vraag. Willie Smit van Mosselbaai, het julle eenhede beskikbaar om te huur? Fantastiese vraag. Definitief, oom. Ons het ook nou 'n promosie wat ons hardloop, vir jou eerste maand gratis vir die huuringsopsie, so moenie te lank wag nie. Anton van Rensburg, hoe werk dit om 'n eenheid te koop? Julle kontak my natuurlik of een van my wonderlike bemarkers om 'n kontrakkie te teken, so binne 7 dae 10% deposito en binne 30 dae 'n verband goedkeuringsbrief of dan natuurlik die balans. Nou ja, kom ek nooi julle hierso. Hier is die 3E huis. Ons beeld hom vir julle uit hoe dit kan lyk met 'n afdak. Dit is natuurlik 'n ekstra addisionele koste. Maar hier skep dit 'n geleentheid waar 'n mens bietjie meer motors kan akkommodeer. Jy weet, ek kan vir julle regtig sê baie mense sit dan nou ekstra kaste of 'n ekstra vrieskas of 'n tuimeldroër, want hy's lekker ruim genoeg en gee vir jou spasie vir dit. Ons uitgangspunt by Bergvallei is natuurlik bekostigbaarheid. So elke eenheid kom met 'n geyser wat hardloop op solarpanele. Ons gee vir julle daai, kyk hoe oulik is daai inverter battery stelsel ingestalleer, netjies vir daai oulike load shedding oomblikke, prepaid meter, so jy het meer beheer oor jou maandelikse uitgawes. So dit is hoe lekker ruim die motorhuis is. OK, so nou gaan ons verder en ons gaan soos beskaafd is van die voordeur ingang maak. Meeste van ons eenhede het 'n lekker ruim tuintjie. Natuurlik ons het die tuindienste wat deel is van die levies wat jou gras kom in stand hou, perfek vir daai lock up and go. En die huidige situasie is waar kinders nou meer werk kry oor see, so dit is krities om ouers in so 'n plek te kry, maar dit leen hom toe dat jy 2 na 3 maande vir daai kinders kan gaan kuier en alles word mooi in stand gehou. Nou ja, ek is baie opgewonde. Volg my. Hierdie is natuurlik die lekker ruim 3 slaapkamer eenheid. Soos in die ou dae het ons 'n sitkamer gehad en ons het 'n eetkamer gehad, maar hierdie is soos die Engelsman sê 'n open plan. So dit is 'n 3 in 1. Dis 'n oulike so half 'n tipe van 'n voorportaaltjie, mens kan 'n mooi skildery hierso sit of 'n tafeltjie met mooi blomme. En wat hierdie eenheid so spesiaal maak is juis vir daai gardes wat nog bietjie werksaam is. Dan het ons natuurlik vir jou 'n studeerkamer. As my kameraman gou vir julle daar wys hoe pragtig ruim dit is, mens kan 'n redelike vollengte lesenarie inpas. Dit is lekker privaat, waar oupa of ouma nog bietjie daai besighede kan laat hardloop. Mens kan dit ja, omskep in 'n lekker werksame hoekie. En natuurlik, dit is wat so lekker is van hierdie open plan. Ekskuus dat ek nou my Engels en Afrikaans meng, maar Tannie Sannie kan nou lekker haar slaaitjie maak vir oom Jannie wat nou besig is met die choppies daar op die braai, binnelanders wat speel, Ad Koster en Konrad wat daar bietjie veg en Tannie Sannie en oom Jannie kan sommer daar klaar, jy weet, hulle gesprekkie hê. Of selfs as die kinders kom kuier, is dit 'n lekker gesellige opset. OK, kom ons begin by die kombuis. Ons dink aan al die praktiese maniere vir ons ouer garde. So natuurlik, kyk hoe oulik en waar is die mikrogolf? Jy weet, hy sit nie heel bo of onder nie. Dit is 'n baie, baie praktiese hoogte waar hy geleë is. Natuurlik is nou 'n enkel yskas. Ja, tannie, ek weet, my kind, wat gaan ek doen met daai dubbel yskas? Nou ja, dit is waar daai dubbelmotorhuis handig te werk kom. Ek sê altyd vir hulle, gaan restaurant toe, gaan maak hulle skorrelgoed vuil en hier is net jou basiese daaglikse brood en melk en kasies en goedjies vir die loop van die week. OK, mens kan altyd 'n vrieskas of 'n ekstra yskas daar gaan stoor. Goed, dan hierdie is een van my gunsteling. Waar sit ek my besem? Waar sit ek my strykplank? Nou natuurlik, kyk hoe oulik is hierdie ingerig vir julle. OK. Hier is natuurlik waar jy jou asblikkie kan insit. Hierdie is jou opwas. Mens kan nog altyd lekker kaste daar ook insit. En Hier is plek vir 2 toestelle. Nou ja, ons kan ook natuurlik weer eens soos met die yskas, ons tuimeldroër of hoe dit ook al sê in die garage stoor. So daar moenie worry nie, ons cater vir julle. Wat hierdie kombuis so lekker maak is kompak, alles is naby mekaar. Jy kan hierso oorskuif. Dit is net, jy weet, jou spasie is heel lekker en mens kan nog steeds bak en brou. Ons het genoegsame kaste vir al die goedjies en dan natuurlik, my gunsteling is die gasstoof. Weereens, vir daai pragtige load shedding oomblikke kan die lewe darm nog steeds aangaan en jy kan nog daai lekker koppie koffie of tee geniet met 'n ouma beskuit. Hier is dan ook natuurlik waar jy jou skinkbordjies kan insit en kyk hoe oulik is hierdie rakkie vir die speserye. Asai. Mooi graniet, alles is netjies. Ek moet sê ons afwerkings is baie neutraal. En ek het ook al gevind van die kliënte wat my nou al genooi het vir 'n koppie koffie het, nadat hulle nou ingetrek het. Jy weet, jou meer antieke meubels, selfs jou moderne goeders kan lekker inpas by hierdie tipe kleurskema. So dit is baie doeltreffend. Ek wil julle gou nooi na ons binnehof. Hoe dit hierso lyk, natuurlik baie baie oulik ingerig vir 'n mens. Alles is naby, kompak. Daar's jou wasgoedlyn, hy kan op en af slaan. Kyk hoe lekker lank is hierdie binnehof. Wat 'n mens, ek weet party mense is dit dalk nog 'n ekstra Jojo tank of so. Daar's jou asblikkie. Hou in gedagte jou water, jou gebousversekering, jou tuindienste, jou vullisverwydering, jou sekuriteit. Hulle patrolleer elke 20 minute. Die mense soos julle nou vir daai tannie Sannie gesien het met haar hondjies. Sy loop elke middag. Selfs baie keer in die aand, 7uur, 8uur, dit is so veilig. Montana hier in Pretoria, dit is so aan die ander kant die berg, net om vir julle 'n bietjie weer net terug te bring na die area vir die van julle wat nie weet nie, is perfek. Sy klimaat is perfek vir die aftreejare. Maar nou ja, kom ek gaan wys gou vir julle die res van die huis. Nou ja, mens kan nog steeds daai lekker lang tafel bring. So 10 of 'n 8 sitplek. Okay, so kom ek wys julle die res van die huis. Natuurlik is hier 2 gastekamers, lekker ruim. Ons begin by die eerste ene. Soos julle kan sien, hier is 'n enkel, ag, 'n 3/4 bed, ekskuus. In hom, maar mens kan altyd 2 enkelbedjies of 'n enkelbed. Mens kan hom ook omskep in 'n stokperdjiekamer of 'n naaldwerkkamer. Hier is nog ingeboude kaste. Mens kan nog altyd ekstra meer kaste insit. Natuurlik as die kinders kom kuier, ons moet maar in gedagte hou, daar is kinders wat nou oor see werk kry en hulle gaan kom kuier en ons het definitief gee ons akkommodasie vir dit ook. Natuurlik die kleinkinders en die ouers kan dalk in hierdie enetjie kom oornag. Natuurlik hierso is 2 enkelbeddens, maar mens kan ook 'n lekker dubbelbedjie insit. En wat ek ook aan gedink het, jy weet, ek het kliënte waar die man en die vrou nog werksaam is. So die ouma kan dalk hierdie gebruik ook vir haar kantoor, hoe dit ook al sê, ekstra kaste natuurlik vir ons dames met al daai klere. Ek weet, ek het ook daai probleem. Goed, en dan ook natuurlik, wat is 'n huis sonder 'n gangkas, 'n linnekas? Ons het maar altyd goedjies om te stoor. So hierdie is ook baie ideaal. Dan nooi ek julle, ons het 2 badkamers, een met 'n bad en die ander een met 'n lekker ruim stort. Ons gaan gou by hierdie enetjie begin. Heel oulik ingerig, natuurlik al die regte handvatsels wat ons nodig het daar om op en uit die bad uit te klim. Nou ja, die vraag is altyd, hoekom 'n bad? Nou, dit is nie ideaal vir ons jare wat aanstap nie. Dit, jy weet, dit leen, want dit is maar 'n bietjie, mens kan gly of so aan. Maar ons moet in gedagte hou, dis 50 en op, so ons moet vir daai mense ook akkommodeer. Klein kinders wat kom kuier, wat nog ouma wil, moet nog help bad of so. En dan natuurlik is daai tannie Sannie met daai hondjies nou nie genoeg oefening ingekry met al hierdie horde staproetes wat ons reeds hier het nie. Kan sy nog soos in die ou dae haar wasgoedjies kom trap vir ekstra oefening. So, hoekom nie? Goed, en dan hier is natuurlik my gunsteling. Mens moet altyd jouself die vraag afvra, waar gaan ek meeste van my tyd spandeer? Gaan dit in my leefarea wees? Gaan dit in my slaapkamer wees? Maar hierdie 3E-eenheid leen sommer toe veral vir beide. Kyk net hoe lekker ruim is hierdie hoofslaapkamer. Natuurlik het ons 'n koningsbed hierson. Maar mens kan ook 'n koningins-enetjie aanskaf wat bietjie minder spasie vat. Dit leen hom toe vir groter bedkassies natuurlik. Kyk net hierdie oulike speelkas. Mens kan hom ook 'n bietjie 'n kleiner weergawe insit met dan nog ekstra kaste. Maar weer eens, dames, kyk net al hierdie kaste. Dit is hemels. OK, dan laastens ons ensuite, soos die Engelsman sê, badkamer met die ruim stort. Hy is rolstoelvriendelik, so kom ek wys gou vir julle hoe pragtig lyk dit hier. Asai, weer eens al die regte handvatsels en kyk gou-gou hierso. Die deure kan al twee kante oopmaak. So dis absoluut rolstoelvriendelik. Gaan loer gou-gou daar, lekker ruim, genoeg spasie. Mens kan daai rolstoel ook omdraai. Dit is voldoende. Dis hy. Nou ja, dit is die 3E huis wat ek vandag vir julle wou wys. Baie, baie dankie dat julle tyd uitgekoop het om saam met my deur hierdie woning te gaan. Nou, ek weet, dit is 'n kopskuif. Dit is natuurlik groot dinge om aan te dink, maar maak seker dat jy die ingeligte besluit maak, die gemoedsrus vir beide kinders en ouers, om te weet my ma en my pa is versorg. Ek wil opeindig hierso met ons lekker ruim patio met die louver afdak, die braai. Dit lyk vir my ons gaan nou 'n lekker choppie braai. As julle in die omliggende area is, hoekom kom maak julle nie 'n draai nie? Dalk gaan julle nog 'n warm choppie en 'n mieliebrood of 'n mieliepap kan geniet saam met ons. Andersins oom Jannie. Cheap Flights of Fly Safair, boek daai kaartjie en kom maak 'n afspraak. Moenie te lank wag nie. Ek vind regtig ons baie enkellopende mense, mense wat te lank gewag het. My ouma het ook altyd gesê sy wil haar bokse, jy weet, nog self pak voordat sy dit nou al die las vir haar kinders los. So ja, moenie te lank wag nie. Baie weer eens baie, baie dankie dat julle julle tyd uitgekoop het. My naam is Annemarie de Beer. Volg ons op sosiale media en ek sien julle by die volgende episode. Bye bye.